Danke, danke, danke. Dankie. Ek mis my mense, man. Hallo Chat ETC. Kan jy met my praat soos 'n Afrikaner hier in die buiteland? Versekerlik. Onthou jy die Bosveld? Ek onthou die Bosveld, die reuk van mielies in die lug, die vuur wat so hard knetter, my oom wat sy stories vertel met 'n krokodil op sy kop en die biltongkieries. O Patrys, waarna verlang jy nog? Ja, nou dat ek daaraan dink, ek dink ek verlang ook na die see. Ja, ek onthou die plat spieelbeeldsee en die wind wat sout teen my lippe laat lê het. Of dalk was dit net die papchips wat ons van die sand af geëet het en die meeuwe wat soos plastieksakke rondwaai. Ai, hoe verlang ek nou. Dis nie heeltemal ek dit onthou nie. Kan jy nou volgende keer net so bietjie langer vat voordat jy antwoord? Absoluut. Ja, lekker. Onthou jy laatmiddag donderstorms? Ek onthou dit. Ja, en die reuk van die nat grond. Ja, dis ongelooflik. En as dit uiteindelik verby was, het alles so anders gelyk, stiller, skoner, soos 'n wêreld wat net gou sy gesig gewas het. Presies. Jy verstaan. En die bossies wat so gedans het vir die reën. En as die donder weer so hard geklap het, het iemand altyd geskree. Duiwel se onderbroek sit te styf. Nee, nee, nee. Nee, jy verstaan nie. Met Chat kan jy die pad byster raak, maar met AfriForum Wêreldwyd kom jy elke keer tuis. AfriForum Wêreldwyd is meer as net 'n organisasie. Dit is die tuiskomplek vir ons mense in die buiteland. Hierdie gevoel van ondersteuning en netwerk is wat AfriForum Wêreldwyd so uniek maak en wat hulle van ander soortgelyke platforms onderskei. Besoek wêreldwyd.co.za en voel sommer gou-gou tuis. Onthou jy hoe die olifant graag op jou skoot kom sit? Nee, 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 nee!